Goeiemôre, geliefdes. Ek groet julle in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons verlosser, ons koning. Halleluja, prys sy wonderlike naam. Vandag is Hemelvaart 2026. Ja, nee, die mense het ons vakansiedag weggevat, maar ons as wedergebore kinders van die Here sal hierdie dag altyd onthou, altyd erken. En ek vra die Here vanmôre dat hy sy woord sal seën aan ieder en elkeen wat luister in die mooi naam van Jesus Christus. Halleluja. Prys die Here. In Johannes 15 uiter Jesus hierdie woorde. Hy sê: "Maar ek sê vir julle die waarheid, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die Trooster nie na julle kom nie. Maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. En as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel." Hoor mooi. Dit is voordelig dat ons moet onthou dat Jesus voor die tyd al vir die disippels en vir die mense gesê het, dis voordelig dat hy moet weggaan, sodat die Heilige Gees ons kan kom oortuig oor sonde, geregtigheid en oordeel. Maar meerendeels is daar 'n baie groter aspek as net dit. Ja, ons word bekragtig deur die Heilige Gees. Maar Jesus uiter woorde soos: "Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies, doop hulle, leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het." En dan sê hy: "Moenie weggaan nie, want julle sal krag ontvang uit die hoogte uit." Hoor mooi. Dis sy laaste woorde. En in Markus 16 sê hierdie, hy sê Markus 16 vers 15, en hy het vir hulle gesê: "Gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom, en vir die wat geglo het, of hy wat glo en hom laat doop sal gered word, maar hy wat nie glo nie sal veroordeel word. En vir die wat geglo het sal hierdie tekens volg, in my naam sal hulle duiwels uitdryf." Hoor mooi. "Met nuwe tale sal hulle spreek. Slange sal hulle opneem, en as hulle iets dodeliks drink, sal dit hulle geen kwaad doen nie. Op siekes sal hulle die hande lê en hulle sal gesond word." En nadat die Here met hulle gespreek het, is hy opgeneem in die hemel en het gaan sit aan die regterhand van God. Halleluja. Prys die Here. Weet julle dat Hemelvaart eintlik baie dieper is as wat elke jaar dieselfde stories vertel word? Die Here moes weggaan. Hy moes die Trooster stuur sodat ek en jy bekragtig kan word om duiwels uit te drywe, siekes gesond te maak en om die evangelie in die ganse mensdom te verkondig. Nie net die pastoor nie, nie net die evangelis nie, nie net die profete nie. Ja, ons is daar om julle toe te rus vir julle goeie werk, maar almal is geroep om hierdie evangelie van redding te verkondig. Ek wil graag hê dat elkeen vandag wat na my stem luister, moet mooi dink. Jesus red niemand om stil te sit nie. Jesus red ons om vir hom aan die ganse mensdom voor te stel. Hoe gaan ons dit doen? Met die Gees wat in ons woon, sal Jesus deur ons geopenbaar word. En as Jesus deur ons geopenbaar word, is dit net makliker met die Gees wat in ons is, omdat ons weet dit was voordelig dat hy moes weggaan, sodat die Gees ons kon oortuig oor sonde, geregtigheid en oordeel, en dat ons vir hom mense na hom toe kan bring, hom aan mense kan voorstel, hom, sy naam Jesus Christus, is die een wat die krag dra. Dis in sy naam wat ons die siekes gaan gesond maak. Dis in sy naam wat ons die duiwels gaan uitdryf. Nie in David se naam nie. Nie in Jan Pierewitz se naam nie. Nie in Jan Koos en Wie ook al se naam nie, in die naam Jesus Christus, want dit is die naam Jesus Christus wat die krag dra. So dit was voordelig dat hy moes weggaan. En dit is hemelvaart. Hemelvaart vir my is, hy het my toegerus om sekere dinge te kan doen sodat ander mense ook kan doen wat hy gedoen het. Kan julle indink wat se krag daar in my en jou is om te doen wat Jesus gesê het ons moes doen? Ek los hierdie woorde met julle. Is julle reg om vir Jesus te werk? Dit is die vraag. Mag die Here julle seën. Mag die Here julle behoed, mag hy julle bewaar. Mag sy aangesig oor julle skyn en julle genadig wees. Mag sy aangesig oor julle verhef wees en aan julle vrede gee. Vrede wat alle verstand te bowe gaan. Dit los ek ook in die naam van Jesus Christus met julle. Mooi dag en onthou waaroor hierdie dag gaan. Jesus liefde aan elkeen van julle. Amen.